Goeiedag, vandag gaan ons kyk na limiete. Ons werk nog altyd in die afdeling calculus. Ons kyk na limiete as les 1. In ons inleiding het ons gepraat van wanneer 'n persoon in die rigting van 'n rots stap, dan het hy net, hy kan net so ver gaan. Sy limiet of sy beperking is dat hy net so ver kan gaan. So vandag gaan ons kyk hoe dat ons rondom daardie rots of bo oor daardie rots kan gaan. Kom ons kyk wat is 'n limiet. Wanneer ek na 'n muur toe stap, nader ek na die muur toe kom, nader kom ek aan my limiet, totdat ek die muur bereik. Nou dat ek die muur bereik het, moet ek op bo oor gaan of moet ek om gaan? Ons begin in hierdie afdeling met deling deur 0, wat nie toelaatbaar is nie. So kom ons kyk gou 2 gedeel deur 0. Ons sê ons kan dit nie bereken nie, want die getal is te groot om te bereken. So ons moet probeer om deling deur 0 te vermy. So enige geleentheid waar daar deling is, moet ons verhoed dat daar deur 0 gedeel word. As ons kyk na die voorbeeld wat volg, x kwadraat plus 3x gedeel deur x. X kan enige waarde inneem, enige waarde van die reële getal, behalwe vir 0, want ons kan nie deur 0 deel nie. So ons gaan hier moet manipuleer en daardie limitasie moet ons verwyder. So die eerste ding wat ons doen, ons haal die gemene faktor x, ons haal dit uit en ons sê dit is x vermenigvuld met x plus 3 gedeel deur x. Nou sal x en x uit kanselleer, dan het ek x plus 3. So effectief het ek nou die limiet verwyder. Kom ons kyk na nog 'n voorbeeld. So ons kyk na die voorbeeld van 14 x minus 7x kwadraat gedeel deur 21x. As ek kyk na hierdie voorbeeld, dan kan ek sien dat jy gaan 'n probleem het as x 1 sou wees. Ag, 0 sou wees, dan sal ek nie kan daardie som voltooi nie. So wat ek nou moet doen, is dat ek moet seker maak dat daardie spesifieke getalletjie onder die lyn, dat hy dan nou nie 'n waarde 0 kan voorgee nie. So ek haal my gemene faktor uit in hierdie geval, is dit 7x. Ek haal 7x aan die onderkant uit, so 7x kanselleer vir 7x uit, en ek is oorgelaat daar so met 2 minus x oor 3. So nou mag x enige waarde inneem. Daar die limiet is verwyder, daar die beperking het ek ontslaaf van paar klein dingetjies wat ek hier wil raad gee oor. Wanneer ek werk met limiete, het ek 'n spesifieke notasie wat sê die limiet van die funksie, soos x neig na 0. Ek herhaal dit, die limiet van die funksie 2x minus 4, soos x neig na 0. Daar die pyltjie verwys na neig na 0 toe, hy gaan na 0 toe. So dis kom ons sê, ons verwyder die limiet, en sodra as wat die limiet verwyder, die beperking verwyder is, kan ek daar die limiet instel en dan kan ek die waarde bereken. Soos hier is geen beperking regtig nie, so ek kan vir 0 instel, 2 vermenigvuldig met 0 minus 4, dan is my bewerking gee vir my minus 4. Ek deel ook die volgende met julle mee, wanneer julle dit skryf, probeer dit skryf oor 2 lyne. Ek kyk altyd hoe leerders probeer om dit in te prop in 1 lyntjie. Dit is nie om spasie te bespaar nie, ek gaan nog plek in jou boek om dit te skryf. So skryf dit oor 2 lyne, dit maak net jou werk baie netjieser. Wanneer jy werk met breuke, skryf dit oor 2 lyne, dit maak net dat jy gemakkelijk kan skryf, dat die persoon wat jou vraag stel dan merk ook beter kan sien en dat hy nie enige beperkings het om vir jou die punte te kan aanteken. Goed, ons kyk gou na nog voorbeelde van hoe dat limiete werk. Gestel ons kry, bereken die limiet van 2x oor die derde mag minus 3x oor x,
soos x neig na 0 toe. Dan sal ek nou die volgende doen, ek gaan daar so die gemene faktor uithaal wat x is, want ek wil van x ontsla raak. So, rede hoekom, x kan moontlik 0 wees, so dan kan ek nie die proses voltooi nie. So wat gebeur nou, ek sê x gedeel deur x, so dit kanselleer uit, dan het ek oor 2x kwadraat minus 3. Dan gaan ek my 0 vervang daarso en die oomblik wat ek daai 0 vervang, gaan daar die limietnotasie gaan verdwyn. So, antwoord is dan 3. Ons kyk na die volgende ene. X kwadraat minus 16, verskil tussen kwadrate, gedeel deur x minus 4, soos x neig na 4 toe. Kom ons kyk, hier gaan ek factoriseer, x plus 4, x minus 4, want dit is die verskil tussen kwadrate, maar ek gaan moet ontsla raak van hierdie deling. So, ek kan nie 'n 2 term in 'n 1 term deel nie, so ek moet die gemene faktor onder ook uithaal, en dit ook 'n 1 term maak. So hoe doen ek dit? Ek haal 1 uit en ek vermenigvuldig dit met x minus 4. Nou kan x minus 4 vir x minus 4 uitkanselleer en dan het ek x plus 4 op 1 wat vir my x plus 4 gee. Ek hou vir hom daar so my limietnotasie bly hierso. Nou wanneer ek vir 4 gaan vervang daar 4 plus 4, nou verdwyn my limiet notasie. My is gelyk aan teken, bly op die linkerkant van die limiet. Daar is niks tussen die breuk en die limiet notasie nie. Hier moet niks tussen wees nie. Hulle is geheg aan mekaar. So my antwoord hier is 8. Ek let hier op dat die limiet notasie verdwyn die oomblik wat ek daar die limiet instel, dan verdwyn my limietnotasie. Onthou dit asseblief. Ek weet dat julle die vermoë het om 'n pause te kan neem om te kan pauseer en dan kan julle die inligting op julle eie tyd kan julle deurgaan. Kyk maar hoe dit gedoen word hier en dan kry ek my finale antwoord. Ek het nou 4 oefeninge wat jy kan gebruik om vir jou voor te berei om dan die limietnotasie te kan gebruik sonder probleme. Onthou, tussen limietnotasie en die funksie moet niks geskryf word nie, maar is gelyk aan hou ek altyd op die linkerkant van die limietnotasie.